Diep in Pretoria is daar 'n belangrike herehuis. Dis 'n plek waar 'n donker tydperk sy einde onder protes gevind het. Ek stop. My kar is die enigste een in die parkeerarea en ek is haastig op pad voordeur toe. "Ekskuus meneer, ons maak nou oop," stop een van die vriendelike kurators my. Hy gaan al die sleutels. Ek is so opgewonde soos 'n kleintjie in 'n lekkergoedwinkel. Daar is torings en skoorstene wat trots hemel toe troon. Die Nederduitse gevels pronk met status. Die kleurvolle loodglas is kunswerke wat die skatte binne bewaar. Melrose Huis is in 1886 gebou deur George Jesse Hayes. Gedurende die diamant-era het hy 'n fortuin gemaak, onder andere deur sy suksesvolle koetsvervoerbesigheid tussen Kimberley en Pretoria. Die sleutel draai en die deur kreun oop terwyl die alarm piep in afwagting. 'n paar sekondes later hoor ek, "Gaan maar deur." Ek stap terug in tyd. Dis asemrowend mooi en opvallend weelderig. In die stilte voel ek die kontras-energie van oorwinning en duur verlies. Britse troepe het Pretoria op 5 Junie 1900 oorval tydens die Anglo-Boereoorlog. Die luukse Melrose Huis het hulle militêre hoofkwartier geword. Die kamers wat eens gevul was met familielewe en samesyn, het verander in ruimtes van strategie en oorlogbevel. Vir byna 2 jaar is besluite hier geneem wat duisende lewens sou raak. Melrose is dus nie net 'n mooi ou huis nie. Dis een van die mees simboliese historiese geboue in ons land. En op 31 Mei 1902 het die huis nog 'n bepalende oomblik beleef. Rondom die massiewe eetkamertafel het verteenwoordigers van die 2 boererepublieke en die Britse Ryk byeengekom en die vrede van vereniging onderteken. Dit het die Tweede Anglo-Boereoorlog beëindig, maar so ook die onafhanklikheid van die Suid-Afrikaanse Republiek en die Oranje Vrystaat. Die loodglasvensters, die versierde mure, die uitgesoekte meubels en die stil gange dra getuie tot die gewig van daardie dag. Ek staan vir 'n oomblik stil met my hand op die tafel. Dis moeilik om die gevoel te beskryf. Dis swaar in my bors. Die verhaal eindig wel nie hier nie. In 1990, byna 'n eeu later, het 'n bom die stilte van die huis verbreek. Die ontploffing het baie skade aangerig in 'n mislukte poging om die ooreenkomstafel te steel. Die aanval was nie net op 'n gebou nie, maar op wat dit verteenwoordig het: geskiedenis en identiteit. Vandag staan Melrose Huis steeds, gerestoreer, bewaar en oop vir die publiek. Dis 'n stille beeld van Suid-Afrika se komplekse verlede, 'n plek waar rykdom en oorlog, oorwinning en verlies, hoop en uitsluiting, alles in dieselfde mure vasgevang is. In die dierhuis is 'n duur prys betaal wat mense se lewens vir ewig sal raak. Ek het moeilik Melrose en sy spooke agtergelos. Al is dit 'n diep simboliese gebou, bly dit 'n kunswerk. Ek voel bevoorreg dat ek hom van hoek tot kant toe kon verken. Was jy al hier? Vertel ons jou storie.